Hi, baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuurder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 2, God se verbonde met ons vir 7 tot 13 Januarie. Ons geheue teksvers vir hierdie week is in Deuteronomium 28 vers 1 en vers 2. Dit lees: As jy dan goed luister na die stem van die Heer jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heer jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal as jy luister na die stem van die Heer jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2, ek lees weer. As jy dan goed luister na die stem van die Heer jou God, om sorgvuldig te hou al sy gebooie wat ek jou vandag beveel, dan sal die Heere jou God jou die hoogste stel bo al die nasies van die aarde, en al hierdie seëninge sal oor jou kom en jou inhaal, as jy luister na die stem van die Heere jou God, Deuteronomium 28 vers 1 en 2. Kom ons bid saam, Hemelse Vader, baie dankie vir nog geleentheid ons het om die lesie saam te bespreek, om die woord te open en daaruit te leer. Waar ons gaan kyk na die verlossingsverbond, wil ons bid, Heer, asseblief, dat U ons insig sal gee in U woord. Ons bid het asseblief in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandagse les. Ons is by Sondag 8 Januarie, die verlossingsverbond. Christus se dood op die kruis het dit vir elke mens wat nog ooit geleef het en nog ooit sal lewe, moontlik gemaak om gered te word. Anderster as die seisoene wat gaan aanhou en nooit gaan ophou nie, ongeag wat 'n mens doen, is die verlossingsverbond nie eensydig nie. Dit word nie aan almal gegee, ongeag wat hulle doen nie. Daar is wel 'n oortuiging wat meen dat almal sal gered word, en dit word genoem universalisme. Maar in plaas daarvan, sê Jesus baie duidelik in Matteus 7 vers 13 en 14, Gaan in deur die noupoort, want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei, en daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei, en daar is min wat dit vind. So Jesus plaas dit baie duidelik, dat baie mense verkies om die breë weg na vernietiging te bewandel. Nou kom ons kyk wat sê hierdie volgende teksverse oor hoe mense die gawe van verlossing in Jesus kan ontvang. 1 Johannes 5 vers 13 Dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het en kan glo in die naam van die Seun van God. So, hier is wat glo in die naam van die Seun van God. Matteus 10 vers 22 En julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam, Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. So daar is volharding tot die einde toe. En dan Johannes 6, 29. Jesus antwoord en sê vir hulle, Dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat hy gestuur het. Daar moet geglo word in Jesus. 2 Petrus 1 vers 10 en 11. Daarom broeders, moet julle heel des te meer beywer om julle roeping en verkiesing vast te maak. Want as julle dit doen, sal julle nooit struikel nie, want so sal ryklik aan julle verleen word die ingang in die ewige koninkryk van onse Here en saligmaker Jesus Christus. So daar is 'n beywering wat plaasvind. Nou Paulus het mooi verstaan dat die verlossingsverbond tweesydig van aard is. Hy skryf aan sy vriend Timoteus in 2 Timoteus 4 vers 6 tot 8 met die kennis dat hy binnenkort reggestel gaan word. En Paulus skryf, Want ek word alreeds as 'n drankoffer uitgegiet, en die tyd van my heengaan is naby. Ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het die geloof behou. Verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid, wat die Here, die regverdige regter, my in die dag sal gee, en nie net aan my nie, maar ook aan almal wat sy verskyning liefgehad het. So, wat het hom gereed gemaak? Hy was gereed, want hy het die goeie stryd gestry. Hy het die wedloop volëindig, en hy het die geloof gehou. Maar Paulus het ook baie geskryf, dat verlossing deur geloof alleen is, dat het nie
verlossing is dier om die wet te onderhou nie. Ons moet oplet, hy is nie hier bezig om op een manier sy werke of prestaties te steun om meriete by God te verdien nie. Die kroon van gerechtigheid wat op hom wacht, is die gerechtigheid van Jesus, wat hy wat Paulus is, deur geloof vir homself toegeëien het, en waarin hy vasgehou het, tot die einde van sy leven. Die vraag aan die einde van die dag, ondanks die feit, dat verlossing een onverdiende gave is, wat is die verskil tussen hulle wat die gave aanvaar, en hulle wat het nie aanvaar nie? Wanneer ons hierdie gave aanvaar, wat er vereiste moet ons nakom? En dit is baie, baie duidelik, dat die wat die gave aanvaar is gehoorsaam aan die verordeninge, aan die gebooie van God, en hulle wat nie hierdie verlossing aanvaar nie. Die vrugte van daarvan is, of die bewys daarvan is, hulle is ongehoorsaam aan Godse gebooie. Nou vraag hulle, wanneer ons dan hierdie gave aanvaar, wat er vereiste moet ons nakom? Wel, ons lees baie duidelik in 1 Korintiërs 7 vers 19, waar hy dieselfde Paulus skryf. Die besnijdenis is niks, en die onbesnijdenheid is niks, maar die onderhouding van die gebooie van God. So Paulus het geglo dat die gebooie van God geonderhou moet word, maar dis nie die onderhouding van Gods gebooie wat ons red nie. Die onderhouding, die gehoorsaamheid aan God, is slegs die vrug. Ons lees in Openbaring 14 vers 20, wat sê, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof van Jesus bewaar. Hulle is nie gered, omdat hulle die gebooie van God hou nie. Maar, die gebooie, die onderhouding van die gebooie, is die bewys dat hulle in Christus is, dat hulle geloof in Jesus is. Daarom maak Johannes 15 vers 5 soveel meer sin, wat lees, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Wat is die vrug wat gedra word? Dis gehoorsaamheid aan die wil van God. Sonder Jesus kan ons dit nie doen nie, dis onmoontlik. Die vrugte sal ongehoorsaamheid wees. So wanneer ons hierdie gave van verlossing, hierdie verbond wat God met ons sluit, as ons dit aanvaar, gaan ons gehoorsaam wees aan sy gebooie. Uit liefde vir hom, nie om daardeur gered te word nie, maar omdat ons gered is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir hierdie verlossingsverbond, want daar sonder Here, wat sou toch van ons geword het? Jesus het dood op Golgotha, het het vir ons moontlik gemaak om gered te word, om ewige lewe te beerwe. Maar Here, ons moet daai keuse maak. Ons moet die keuse maak, en die keuse word baie duidelik deur ons doen en ons late. Heer, asseblief, mag ons die vrug van gerechtigheid dra. Heer Jesus, woon asseblief in ons. Help ons asseblief om in U te bly, want sonder U, Heer, kan ons niks doen nie. Heer, wees met elkeen van ons wat luister. Verander ons harte, Heer, waar haar scheiding is tussen ons en U. Heer, asseblief, was ons skoon met U bloed, vul ons met U gees. Gee ons asseblief die oorwinning oor die eie ek. Ons bid het in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam gekuier het en vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.